Welkom by die laaste aflewering van die Finansiële Vry kursus. Ek is regtig trots op jou en ek is dankbaar vir jou toegewydheid en jou insit in hierdie kursus en die woord van God. En ek wil jou gelukwens met jou toewyding, ek wil jou gelukwens met jou geloof en jou fokus te sit op dit wat belangrik is in die tye wat ons leef. En ek wil graag vandag in hierdie slot aflewering wat ek noem, voltooi die reis na finansiële vryheid. Dit is so 'n belangrike aspek wat ons moet aanraak, wat ons so maklik verloor, en ek het in die vorige programme iewers ligtelik net daaraan geraak, maar ek wil vandag 'n bietjie dit huis toe dryf vir ons. So, kom ons begin net weer eens by 3 Johannes 2, in die Passion Translation, in Engels, 3 John 2. It says, beloved friend. Die Bybel sê dat ons word vriende van God. Jesus self het gesê, ek noem julle nie meer bywoners of slawe nie, ek noem julle vriende. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, ek noem julle vriende. So kyk dis 'n verhouding waaroor het gaan. Hy sê, beloved friend, I pray. Nou hier weet ons is John, die apostel Johannes wat hier so bid. Hy sê, but beloved friend, I pray that you are prospering in every way. This is my prayer for you as well. In the same way wat Johannes, die apostel, oor ons gebid het, oor ons verklaar, wat is in die woord opgeskryf. So dit is die hart van God. As dit in die woord is, every scripture is God breathed, sê die skrif vir ons. So ek weet nou vandag, dit is die wil van die Here vir ons. So jy moet dit jou eie maak. So, beloved friend, I pray that you are prospering in every way and that you are continually enjoy good health, just as your soul is prospering. En dit gaan my verstand te bowe, dat Christene, goedbedoelende Christene, sukkel om hierdie te verstaan en dit sal aanval, om te sê, ons kan nie heeltyd gesond wees nie, ons kan nie heeltyd goed gaan met ons en so nie, but you are prospering, hy sê, you are prospering in every way. Johannes die apostel, met openbaring van die Here, sou nie hierdie geskryf het, as hy geweet het, dat dit is nie wat die Here se wil vir ons is nie. Want in Psalm 35 vers 27, ook in die Passion Translation, sê hy, but let all my true friends, weer eens, dis die Here wat praat hierso, let all my true friends shout for joy. Vandag moet jy begin jou roeping uitskree, jou verlossing uitskree, uitroep, jou voorspoed uitroep, let them all shout for joy, all those who know and love what I do for you. If you know and you love what God is doing for you, you got to shout out for joy for what the Lord is doing for and to you. Let them all say, ons het gepraat oor die ding wat jy sê, so let them all say, the Lord is great and he delights in the prosperity of his servant. En ek wil altyd hierdie persoonlik maak, the Lord delights in the prosperity of Stephen Smith. Halleluja. Kom ons kyk net vandag met oorsig na wat beteken voorspoed nou weer. Dat jy kan verstaan, wat het jy mee begin? Want ons praat hier oor voltooi die reis na finansiële vryheid. Wat is dit wat ons mee begin het? Voorspoed in die HAT woordeboek beteken gunstige gang van sake, vlot verloop sonder moeilikheid, welvaart, sukses. As die Afrikaanse woordeboek dit so beskryf, en ons het gesien, reeds net in 2 skrifte, as baie skrifte, as oor die 2000 skrifte wat praat oor geld en goed oor geld in die Bybel, meer as wat oor saligheid praat. En hoekom moet ons dit aanval? Hoekom kan ons dit nie glo, dis die wil van die Here vir ons nie? Want hier sê die Afrikaanse woordeboek vir ons, dis 'n gunstige gang van sake, vlot verloop sonder moeilikheid, welvaart en sukses. The Merriam-Webster's Dictionary says, the condition of being successful or thriving. We are not just surviving, we are thriving, especially economic well-being. Laat dit vir jou so wees en ontvang dit vir jouself. Dis die belofte van die Here. So kom ons maak vandag klaar, en ook in die hele reeks met 8 beginsels na finansiële vryheid. Ons het reeds begin daarmee, ons het reeds gekyk na beginsel nommer 1, reeds gekyk na beginsel nommer 2, en vandag kyk ons na beginsel nommer 3, moenie fokus verloor nie. Dit is so belangrik. Spreuke 4 vers 20
wat het ek hier so geskryf? 20 tot 27. Hy sê, maak die pad van jou voet gelyk, en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voet ver van boosheid. So, maak die pad van jou voet gelyk. Met ander woorde, jy moet kyk waar jy loop. Jy moet kyk in jou handel en al jou weë. Jy moet bepaal, wat is dit wat jy in jou, wat ek noem, my oogweg, my eye gate, wat ek in my mond gaan insit, wat ek gaan praat, wat ek gaan sien, wat ek gaan hoor. Dis baie belangrik. Want jy moet, dis hoekom ons die helm van verlossing dra. Jy moet daai portals, moet jy beskerm in jou lewe. En jy moet kyk, wat is dit wat jou gaan beïnvloed, om jou fokus te kan behou. Want ek wil nie negatief, hierdie is nie om negatief te wees nie, hierdie is wat ons moet verstaan, wat in die gees van die wêreld besig is om te gebeur. Dit is mammon wat dit veroorsaak. En dit is, daar sal swaar tye kom. Daar's 'n manipulering van dit. Maar onthou nou wie jy is. Jy is die geseënde van die Here. Ja, jy is. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Jy is 'n gesand van God, jy is 'n diensknegt van die Here. Ons staan uit bo hierdie, ons is sout en ons is lig in hierdie wêreld. Maar swaar tye sal kom, so ek wil met jou deel vandag, hoe deel jy daarmee deur hierdie tye? Maar selfs ook nie net in die wêreld nie, ook in die besluit wat jy geneem het. Dit sal kom. So 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 sê, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Die Passion Translation sê, wat dit betref, the culture of society will become extremely fierce and difficult for the people of God. So 'n belangrike gedeelte om hier te hoor. Vers 2, want die mense sal liefhebbers van hulself wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God, mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Keer jou ook van hierdie mense af. Hoe ek het baie om te praat hieroor. Ek het so baie om te sê, maar ek glo en ek vertrou dat jy, wat hier geskryf is, wat Paulus hier geskryf het, dat jy dit vat en daarin sal werk. Maar wat ek wil sê uit is dat moenie links of regs kyk nie. Wees gefokus. Moenie luister na die wat sê jy moet realisties wees nie. Moenie deur jou rekeninge of deur skuld afgelei word nie. Bly gefokus in jou endeavor, soos ons al sê. Vanavond is ek sukkel om die Engels, of vandag sukkel ek om die Engels hierso. Maar bly gefokus in dit wat jy mee begin het. As winkels jou swakheid is, bly weg. Of as impulsiewe koop net, bly weg van dit af. Neem 'n kwaliteit besluit wat dit betref. Ek wil uit skuld uitkom, daarom gaan ek gefokus bly. Ek wil die voorspoed van Jesus in my lewe aktiveer. So op die oomblik het ons, natuurlike, baie dinge aan die gang in ons land. Weet waar, op die datum wat ek hierdie program aanbied, baie dinge in die wêreld selfs. Daar's baie ding onsekerheid in die wêreld, vrees. Wat mense met vrees, bekommernis en onsekerheid laat. Maar ek wil jou vandag verseker op grond van die woord van die Here. Hy sê, ons is nie hopeloos of hulpeloos nie. Ons is nie. Jy moet dit glo in jou hart hier vandag, om jou fokus te bou. Moenie afgelei word nie. Ons God regeer nog steeds. Amen. Ons God is steeds Jehovah Jireh. Ons is nog steeds 'n God wat El Shaddai is. God het nie andersins besluit nie. Dis wie hy nog is, die God in wie niks onmoontlik is nie. Prys die Here daarvoor. Hierdie is goeie nuus. Nou Spreuke 4 vers 27 in die B-gedeelte sê, hou jou voet ver van boosheid. So ons het nou gelees hier, so dat boosheid is in die wêreld. So pas op met wie jy omgaan, pas op na wat jy kyk, pas op wat jy sê, pas op wat jy op mediteer, pas op op wat jy jou gedagtes voorgee, of besluit wat jy neem, transaksies wat jy ingaan, wat ook al het mag wees. Wees gefokus. Kry jou voet uit sonde uit om gefokus te bly. Moenie dat jou aandag afgetrek word nie. Ek wil
hierdie akroniem gebruik, aangaande fokus. En dis in Engels, dis vir my so mooi, is dat, en ek gee dit graag vir jou deur, om net dat jy kan dit uitprint vir jouself, of jy kan vir jou ietsie laat maak daaruit, en net voor jou hou, dat jy weet, dat jy moet fokus behou. En dit is focused. It's fixed on Christ's unlimited, superabundant supply each day. Fixed on Christ's unlimited, superabundant supply each day. Ek het net vandag weer met iemand gepraat aangaande hierdie punt. Jy kan 'n suksesvolle besigheidsman wees. Met ander woorde, wat ek vir jou probeer sê is, ek kan vandag met jou praat oor fokus, en ek kan met jou praat oor uitnemendheid vanuit 'n coaching motivational aspek. En dit gaan jou stig, en dit gaan jou bou. Maar wat ek hier probeer sê is, vat daai beginsels, wat ons weet wat goed is, uitnemendheid, fokus, jy weet, karakter, al daai, vat dit, selfmotivering, dissipline, al daai ding wat ons hierso kan leer, maar vat dit en skuif dit in die bonatuurlike, die geestesfeer van God in, waarin jy opereer, die koninkryk van God. Dan sal jy sien hoe hierdie dinge vir jou gaan werk. Jy kan nie net hierop fokus en nie die salwing op dit sien nie. En dit hê op jou lewe nie, maar bring dit in hierdie sfeer in. Focus in die Webster's Dictionary beteken is defined as the center of one's attention. That which has been resolved into a clear image. So your focus is like laser, laserstraal is, laser focus. Focus op dit wat jy wil hê. Moenie net rondslaan nie, moenie net rondtas nie. Moenie in die donker rondtas nie. Focus op wat jy wil hê. Roger Fritz het 'n mooi stelling gemaak. Hy sê, success will depend on your willingness to take action and get the important things done in your life. En vandag wil ek jou aanmoedig wat hierdie betref, is dat maak 'n kwaliteit besluit dat jy gaan aandag gee, fokus hê op die belangrike dinge van jou lewe, en dit sluit hierdie in. Want Satan sal sorg dat jy in een of ander vorm van slawerny of gevangenskap beland, waar jy slawe wees, en ons het baie aandag daaraan gegee. Het sy finansiële gevangenskap, het sy siekte of krankheid, of jy weet jou huwelik selfs. Jou huwelik kan jou in slawerny bring. Verhouding met vriende, mense, familie. Dit is ontsaglik belangrik, maar as jy getroud is, ek voel dit in my gees om hierdie nou te sê, dat kyk na wat belangrik is. Ek het vir my vrou eendag gesê, toe sê ek is nie besorg, ek weet uit die woord van God uit, dat hy my nooit sal begewe en my nooit sal verlaat nie. En al my foute, en al my tekortkominge, weet ek, hy sal my ondersteun, en hy gaan my help. Sy genade is groot. Maar ek kan nie bekostig, dat daar konflik tussen ons bly, en dat ons in 'n ongelyke juk trek nie, want dit weet ek, kan my weerhou van God se beste vir my lewe. So, ek het vir haar gesê, ek my vrou, kom ons fokus op ons. Kom ons fokus op ons eenheid. Kom ons fokus op wat die Here in ons begin het. Want dit gaan my definitief in Haran hou, soos met Abraham. Dit gaan my plek van ongerief hou. Dit gaan my plek buite God se beste vir my lewe hou. En ek het net ervaar ek wat hierdie vir jou sê vandag hierso. Weet dat ek, dis nie dat ek op die dinge van die Here wil fokus en my huwelik skade ly nie. Kom ek fokus op my huwelik, en dan, want ek weet die Here se genade is groot, en die Here gaan my help om dan deur te kom met hierdie. So, jy sal al hierdie in beslag moet neem. So, moenie net 'n hoorder wees nie, wees 'n dader van die woord. Fokus, waaroor ons hierso kyk in punt nommer 3, beginsel nommer 3, glo ek is noodsaaklik vir ons om die oorwinning te behaal. Om voorspoedig te wees en God se beste te ervaar. Al huil en al moan almal wat die ergste tye ooit is, en al kla mense oor die tye wat ons inleef, en al is die mense skepties, en al is die mense krities, dit kan jou beste tye ooit wees. Verseker. Dis wat die woord ons beloof. Maak nie saak wat met iemand anders gebeur nie. Maak nie saak wat met jou bure gebeur nie. Maak nie saak wat jou familielede gebeur nie. Bly gefokus. Bly gefokus op wat? Bly gefokus op wat God sê. Bly gefokus op wat sy woord sê. Amen. Moenie jou aandag vestig op nuus, op sosiale media, menings en mense via podcast en YouTube ensovoorts nie. Want God sê,
Wie se verslag sal jy glo? Whose report are you going to believe? God wil hê jy moet gefokus en geduldig bly. En ek het nou 'n woord ingegooi wat belangrik is, geduldig. Geduld beteken nie net verdraagsaam te wees nie. Definitief nie net om verdraagsaam te wees nie. En eendag wanneer ons in die hemel kom, weet dan sal dit beter wees. Nee, moenie net uithou nie. Geduld is 'n gees. Geduld is anders. Kom ek sê vir jou wat geduld beteken, jy kan saam met my kyk. Dit beteken om konsekwent, nooit te verander of wisselvallig te wees nie. Baie belangrik, konsekwent, nooit te verander of wisselvallig te wees nie. Ongeag die omstandighede. Die vermoë en bereidheid om te wag, sonder om te kla of moed te verloor. Jy kan nie glo, wanneer jy hierop gaan begin let, hoe vinnig jy kla oor die slaggate in die paaie nie. Hoe vinnig jy kla oor die munisipaliteit. Hoe vinnig jy kla oor dienste. Hoe vinnig jy kla oor die verkeer. Hoe vinnig jy kla oor die kinders. Hoe vinnig jy kla oor jou huweliksmaat. Hoe vinnig jy kla oor die TV en die programme. Jy kan nie glo vinnig jy begin kla nie. Daai is alles. Jy geweet dat daar's 'n woord wat universeel is. Dis die woord dood. My voete maak my dood. My feet are killing me. Dis so seer. Jy weet, ons praat al daai dinge. Die vyand het hierdie woordeskat geskep, waar die hele mensdom heeltyd dood praat. En dit trek jou fokus af. Fokus van wat die Here vir jou wil hê. Wat sy doel met jou lewe is. So kyk hoe jy wil praat. Want vandag sê jy dit en môre sê jy dan weer so. Dis om nie konsekwent te wees nie. So kom ons kyk gou daai beginsel net weer saam. Geduld beteken om konsekwent, nooit te verander of wisselvallig te wees nie. Ongeag die omstandighede, die vermoë en bereidheid om te wag sonder om te kla of moed te verloor. So ek ontken nie dat ons soms moeilike tye gaan hê nie. Jy gaan uitdagings in die lewe hê. Jy gaan party oggende opstaan en net voel, maar weet jy wat, jy is nou net sommer net lus om almal net te voeter en kwaad te wees en so aan. Moenie toegee aan dit nie. Ek ontken nie dat hulle moeilik is om te hanteer, en mense moeilik is om te hanteer, of die omstandighede moeilik is om te hanteer nie, en dit te verdra nie. Ek ontken nie dat al hierdie goeders senitergend en tot spanning lei in ons lewens nie. Skuldeisers, druk van die werk, verkeer, kinders, aanhoudende demands wat op jou lewe mag wees nie. Ek ontken nie. Maar wat ek wel ontken is dat hulle reg om my te keer om te hê wat God vir my gesê het ek kan hê. Want ek is nie 'n slaaf nie. Dit is wat fokus betref. Ek het die reg om te ontken en sê jy sal my nie 'n slaaf maak nie. Ek het die reg om te ontken en sê jy gaan my nie onderhewig aan jou maak nie. Wanneer my bankrekening vir my sê daar's te min, dan gaan ek vir hom sê ek het die reg. Ek ontken dit dat jy vir my sal sê hoe ek voel en hoe ek moet voel daaroor en dat ek tekort in my rekening het. Dit is nie die wil van die Here nie. Jy het die reg om dit te sê. Jy het die autoriteit om dit te kan sê. So wat het God vir jou gesê? Wat het God aangaande jou toekoms vir jou gesê? Niks het verander sover dit God betref nie. Sover dit die resessie betref, God het niks verander aangaande wat hy vir jou gesê het nie. Dit wat hy in sy woord reeds vir jou beloof het. God het nie verander aangaande dit nie. Prys die Here daarvoor. Jo, iemand moet net halleluja skree. Want God sê, ek verander nooit. My gedagtes is nie jou gedagtes nie. My wil is nie jou wil nie. Ek weet wat sy gedagtes ek aangaande jou koester, sê die Here. Gedagtes van vrede om jou hoopvolle toekoms te gee. So ontken al hierdie simptome, ontken dit wat die omstandighede vir jou wil indoktrineer en wil voorsê en hy wil jou dwing om te buig, jou knie te buig aan dit. Ontken dit. Indien jy dit nog nie opgemerk het nie. Hierdie boek, die woord van God, is vol negatiewe omstandighede waar God wel vir sy mense hul omstandighede so omgedraai het. Daar was situasies gewees wat mense dood en storms, jy weet selfs 'n Moses wat voor die Rooi See kom, en jy kan dink wat sy situasie dit gewees het, en die Farao met sy hele weermag is agter hulle, kom hulle uitwis. En so was daar baie ander voorbeelde, maar God het daar omstandighede omgedraai. God is die God wat vir jou deurkom in die woestyn.
God is 'n God wat 'n rivier maak in die wildernis en dit draai na wonderwerke, hoop en 'n uitkoms. Hoor die woord van die Here vir jou vandag. God is 'n God van hoop. Hy sê hoop in my, glo in my. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Geloof op die dinge wat ons nie sien nie. Ek dink net op hierdie stadium, miskien moet jy net na iemand toe draai waar jy is, en as jy niemand het, dan weet jy kan draai nie, roep dit uit en skree dit net uit, bly gefokus, bly in geloof. Sê dit sommer vir jouself, bly gefokus, bly in geloof. Halleluja. Beginsel nommer 4, ons kyk aan. Werp al jou bekommernis op Jesus. 1 Peter 5:7 Amplified, ek deel uit verskillende vertalings uit, om die beste, definisie net vir jou te bring, en wat die Here vir ons sê. 1 Peter 5:7 Amplified sê, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on Him. Once and for all. For He cares for you affectionately and cares about you watchfully. Jy geweet, op grond van die woord, die voorhangsel het geskeur, toe Jesus sterf aan die kruis. Dit beteken alles wat agter die voorhangsel was in voorsiening, is vir jou moontlik gemaak. Dit is wat in die koninkryk wat binne jou is, opgesluit is. Alles agter die gordyn. Alles agter die voorhangsel wat van die heiligdom en die allerheiligste geskei het. In die tabernakel. Maar nou het die voorhangsel geskeur, Christus het hom geskeur, en hy het gesê, ek stap hier in, en nou gee ek vir jou weer terug, wat jy verloor het. Dit beteken, dat ek kan daai beloftes bekom, maar wat ek hierop wil fokus, is dat, die prys wat Christus vir jou betaal het, hy wil meer, as wat jy ooit kan bid of droom of dink, wil hy dit vir jou hê. Jy hoef nie God te pleit nie, jy hoef nie vir hom te soebat nie, jy hoef nie te vas en te bid en sê, asseblief Here nie, jy hoef nie. Dit is nie skriftuurlik nie. Dit sê, dat jy kan hom vra, maar jy moet dit losmaak in jou, was reeds vir jou gegee. Maar as daar bekommernis is, as daar in jou hart bekommernis, sê hy nou hierso, cast the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on Him, for He cares for you affectionately and cares about you watchfully. Charles Popplestone maak hierdie stelling is, you can't always control circumstances, but you can control your own thoughts. Wow. Vernuwe jou denke. Dit is die gees van skuld se taak om jou bekommerd te maak. Dit is die gees van tekort se taak om jou in angs in te bring. Bekommerd te maak. Besorgd oor alles. Die nommer 1 besorgdheid is dan finansiële besorgdheid. In alle mense. Jou gemoedstoestand word deur jou skuldeisers bepaal. Spanning is nie van God nie. Dit is nie. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Bekommernis kom uit van 'n negatiewe meditasie. Dis waar bekommernis vanuit kom. Hoe meer ek oor die probleem top, hoe meer bekommerd raak ek, en dit lei tot meer spanning, meer bekommernis, en uiteindelik sal dit in jou lewe begin manifesteer. Want dit wat jy aan dink, dit is wat jy sal word, en dis wat in jou pad gaan inkom. Gee jou skuld, gee jou tekort, gee jou behoefte vir die Here vandag, en glo. Glo dat dit wat hy vir jou gegee het, dit wat hy vir jou beloof het, dit sal so wees, dit sal volbring wees. Ja, emosies gaan opduik. Ja, emosies, wat jy sê, emosionele wese, dit gaan moeilik wees, maar onderwerp het aan die Here, en sê, Here, U is my trooster, U versterk my, en ek glo in U. Anthony Robbins sê, the words that you consistently select will shape your destiny. Hy het dit nie uitgedink nie, dit kom uit die Bybel uit. Selfs een van die beste motiveerders, mense betaal hom duisende dollars, duisende, miljoene, om net te kom praat vir 'n uur. Miljoene dollars. En dan sê hy so iets, en dit kom uit die Bybel uit. Dit is nie oorspronklik nie.
God het dit klaar gespreek. Dit wat jy sê, dit sal jy verkry. So kom ek vat hierdie saam in wat ek nou al oor die hele programme met jou gedeel het. Daar's gedagtes. Gedagtes wat jy dink of oor jou probleem en oor die verlede, of gedagtes wat God oor jou koester. Jy moet kies. Kies dit wat die Here vir jou gesê het. Kies dit en sien dit, daai woorde, en begin dit te praat. Ek is die geregtigheid van God. Ek is die heerlikheid van God hier op die aarde. Ek is skuldvry in Jesus naam, want deur sy wonde het daar vir my oorwinning gekom. Jesus, elke behoefte vir my is voorsien deur die bloed van Jesus. Hy het arm geword dat ek ryk kan wees. En dit is geloof wat jy dan uitspreek. Geloof in die Christus. Geloof in dit wat Jesus vir jou volbring het. Dis wat jy op mediteer. Hoe meer jy dit gaan begin doen, hoe meer gaan jy begin sien dat jou hele gedrag, jou aksie, jou doen en late, hoe jy dink, hoe jy funksioneer, hoe jy optree in die lewe, hoe jy optree onder druk, hoe jy optree in vergaderings, hoe jy optree wanneer daai e-pos kom of daai oproep kom. Dit alles gaan jy gaan begin sien. Dit is proaktief, dis woordgedrewe, dis geloofgedrewe en dit sal die vrug in jou lewe dan wees. Nie andersom nie. Hoor wat ek vanaand vir jou sê, nie andersom nie. Dit kom nie net outomaties nie. Jy gaan jouself so met positioneer. En dan beginsel nommer 5. Danksegging en betaal jou beloftes. Of jou geloftes. Danksegging betaal jou geloftes. Psalm 50 vers 40 tot 15 sê, offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Dis die gelofte. En wanneer ek jou uithelp, bring eer aan my. Maar ek wil vandag hierdie verder vat. Bring eer aan hom nog voor jou uitgehelp het. Dis geloof. Dis liefde teenoor hom. Begin om die Here elke dag, elke uur te dank vir jou skulddelging. Steven, ek kan nie die Here dank nie, want ek is nog nie skuldvry. Ek het 'n groot druk. Nee, dis nou nie geloof nie. Want jy weet wat Jesus reeds gedoen het. Nie wat hy gaan doen nie. O, Here, kom deur vir my. O, Jesus, ons bid vir 'n wonderwerk. Ons bid vir 'n deurbraak. Dit help nie daai nie. Dis in jou. Aktiveer geloof. Daar is krag daarin. Selfs nog voor dit plaasgevind het, want geloof is nou. Spreek die woord van die Here. Aktiveer die woord van die Here. En weet wat God vir jou in store het. In 2 Petrus 1 vers 3 het God ons 'n goddelike krag geskenk. Mense, moenie dit lees nie. God het aan jou sy goddelike krag geskenk. Dis die salwing. Dis wat Jesus gesê het in Handelinge 1. Gaan wag op die belofte, die Heilige Gees. En hy gaan kom met krag, dunamis. Jy het hierdie krag nodig. Jy moet hierdie krag in jou finansies inbring. Jy moet jou finansies, jou besigheid, en jou hele lewe aan dit onderwerp. Hy sê so in 2 Petrus 1 vers 3, wat tot die lewe en Gods vrug dien. As jy lewe en Gods vrug wil sien in jou lewe, moet jy elke oomblik, elke dag jouself onderwerp aan hierdie krag van God. Met ander woorde, alles wat ons nodig het, is vir ons gegee. Jy moet dit hoor, want ek waarborg jou, môre gaan jy sê, Here, help my asseblief, en dat jy vergeet, jy het nie meer fokus, dat ek in die woord het vir jou gewys het, dat God jou reeds alles gegee, jy moet dit aktiveer wat binne jou is nie. Ek bid dat jy die Heilige Gees gaan jou herinner oor dit. Dis 'n gereedskap, dis 'n wapen, dis 'n idee wat die Here jou gaan gee, om die vyand te oorwin en die oorvloedige lewe te ervaar in jou lewe. Dit hang van ons af, of ons dit wil benut, om sodoende daardie resultate te verkry in ons lewens. Dit hang van jou af vanaand. Jy het die waarheid gehoor aangaande God se wil. Jy het die waarheid gehoor oor wat God oor jou reeds losgemaak het deur Jesus Christus. Maar nou hang dit van jou af. Saligheid kom nie outomaties te alle mense toe nie. Dit is gegee deur Jesus Christus self. Klaar gegee, klaar vir die mensdom gegee. Daai persoon en persone moet net kom en Jesus aanneem as hulle saligmaker. As jy met jou hart glo en met jou mond bely. Daai beginsel werk presies dieselfde vir jou in jou lewe en jou finansies. Lof en aanbidding is 2 van die mees kragtige wapens wat daar in jou arsenaal is. Gebruik dit. Lof en aanbidding. Dit sê, Here, dis nie deur my krag nie, maar is deur u krag in my, u vermoë in my, en ek loof u daarvoor. Dis in jou arsenaal. Hoekom?
Hulle is so ontwerp dat jy meer op God fokus, op sy manier van dinge doen, op sy vermoë wat in jou is, as wat jy op die natuurlike gefokus is. 1 Petrus 1 vers 3 tot 9 sê, vertel ons dat wanneer ons blydskap behou, ten spyte van allerhande beproewinge, sal ons die einddoel van ons geloof verkry. Dit wat jy op gefokus is, dit waarvoor jy staan, sê hy nou, jy sal die einddoel daarvan kry. Jy moet aan die einde van die dag kom en sê, my doel is, my fokus het vrugte afgewerp, en het bring eer aan Jesus Christus, ek is skuldvry. Halleluja! Lof, kyk saam met my, is 'n manier waar ons uitdrukking gee aan ons waardering teenoor God, en ook 'n wyse waar ons uitdrukking gee aan ons verwagting vir dit, wat die Here vir ons doen, en wat hy vir ons gaan doen. Amen. Beginsel nommer 6. Die hele skrif is deur God geïnspireer. Wow, ek hou van hierdie een. Die hele woord is deur God geïnspireer. 'n Ander vertaling in Engels sê, it's God breathed. God breathed. So wat hy roog, die gees in Adam ingeblaas het, so het hy sy woord ook geblaas, so het hy dit in lewe ingebring. 2 Timoteus 3 vers 16 sê, die hele skrif is deur God ingegee, en hierdie skrif is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God, jy, volkome kan wees vir elke goeie werk toegerus. Die Here gaan die woord gebruik om jou toe te rus vir sy werk. Hy gaan jou toerus om 'n distribusiekanaal te wees. Hy gaan jou toerus om meer as oorwinnaar te wees. Jy het dit reeds ontvang in Christus, maar jy's bekleed daarmee en nou gaan jy leer hoe om te werk in hierdie wat die Here vir jou gee het, deur sy woord. Hy sê hierso, dis nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees. Dit is baie belangrik dat ons die woord sal hou as die basis van ons voorspoed, as die basis van ons skuldvryheid, as die basis van ons afhanklikheid van God. Dit is belangrik dat jy sal onthou dat jy kan niks doen buiten God se woord nie. Ek sê vir julle, daar was tye in my lewe gewees waar ek nie geweet het of ek het nog kan maak nie. Ek het nie geweet hoe gaan ek die volgende teug van suurstof in 'n asem. Ek het nie geweet hoe ek my volgende voet gaan uitsit nie. Maar ek het geweet dat God se woord kan nie faal nie. En ek het my hande opgesteek en hom net geëer en geloof as die Here, U help my en U dra my deur in hierdie. En dit sluit saai in, wanneer jy saai. God se woord agter dit. Gees geïnspireerd wanneer jy oor dit spreek, bring die vrug wat jy verlang. Jy kan nie jou saad saai bloot omdat iemand anders sê dit werk nie. Jy moet die oortuiging in jou hart hê. Alhoewel dit baie motiverend en bemoedigend is wanneer jy van iemand anders moet hoor, maar jy moet weet in jou hart, in jou siel, jy moet weet wat die Here vir jou sê daardeur. Gees geïnspireerd, woord geïnspireerd. Die sleutel tot jou manifestasie vandag lê in jou besluit om die woord van God die finale autoriteit in jou lewe te maak. Wat bedoel ek daarmee? Die finale autoriteit, as die bank sê, dit is wat hulle gaan doen, of as hy transaksie sê, hulle sny alles, en hulle onttrek van besigheid, dit is nie die finale autoriteit nie. Die woord, wat gees geïnspireer is, God breathed, is finale autoriteit. En dis onmiddellik wat jy op moet terugval. As die dokter kom met 'n mediese verslag en sê, dit is die uitspraak, is dit nie die finale autoriteit nie. Jy het die finale autoriteit wat binne in jou is. En dit is wat jy uitspreek. Dit is wat jy verklaar. Die woord sê. Dis wat jy moet doen dan. Die woord sê, hy sal in elke behoefte op my voorsien. Die woord sê dat hy is my bron. Die woord sê dat Jesus het arm geword en my ryk gemaak. In een opslag. Toe hy die kruis gesterf sê het, dit is volbring. Dis wat jy moet doen. Dis hoe jy terugval op die woord. Jy moet in God en sy woord glo, sodat jy standvastig, sonder twyfel, kan staan in die beloftes van God. Al lyk die omstandighede ook hoe, al is die druk ook hoe ondraaglik op jou, dat jy voel dat jy nie eens kan asemhaal nie. Jy maak die woord die finale autoriteit. Al draai almal teen jou, jy maak die woord die finale autoriteit. Bly by God se woord, want die woord van God het die finale sê.
Halleluja. Beginsel nommer 7. Moenie lui wees nie. Hebreërs 6 vers 12 sê, sodat julle nie traag word nie, maar navolgers van hulle wat deur geloof en lankmoedigheid erfgename van die belofte is. Jy is 'n erfgenaam van die belofte, maar moenie traag word in jou handel wat dit betref nie, in jou geloof wat dit betref nie. Filippense 3 vers 14 sê mooi, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit. Ek strek my uit. Dit is soos daai Matteus 11 vers 12. Die koninkryk van God word met bestormers gryp dit met geweld. So jy strek jou uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry. Van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Dis vir nou in hierdie lewe. So strek jou uit vandag na die beloftes van die Here. Strek jou uit wat God die Allerhoogste sê, ek het 'n behaag in die voorspoed van my dienskneg. Weet dis wat hy vir jou het. Sê Here, ek strek my uit, dis my eiendom. Dit is vir my bedoel en ek neem dit in besit vandag. Spreuke 22 vers 29 sê, sien jy 'n man wat vaardig is in sy werk? Hy kan voor konings staan, hy hoef nie voor geringes te staan nie. Moenie lui wees nie. Wat ek bedoel daarby is nie net in jou fisiese werk nie. Ja, wees uitnemend in jou werk. Wees uitnemend in wat jy doen. Die punt hierso is, ek wil nie praat oor uitnemend nie, jy kan na my webblad toe gaan en ek praat daarso, ek het 'n video daar oor uitnemendheid. Maar ek wil met jou praat hierso oor, wees gefokus op die woord. Jy hou aan om die woord konsekwent te spreek. Jy raak nie moedeloos nie. Jy is nie lui daaroor nie. Jy luister die woord, jy kry die woord in. Op pad werk dus, jy 'n uur in verkeer moet sit elke dag. En weer terug, is 2 ure wat jy in die woord kan sit. Jy kan hierdie luister op 'n podcast van my Spotify en jy kan hierdie woord inneem. Jy kan dit luister oor en oor en oor en oor. Dis wat jy moet doen. Moenie lui wees wat dit betref nie. Moenie na 90.7 wat ook al hy is luister nie. Moenie waar jy ook al jouself bevind nou in die wêreld en moenie luister na die woord. Moenie lui word nie. Ek voel nie lus om die woord te mediteer en te bely nie. God wil jou help in jou skulddelging. God wil jou help in jou voorspoed. Maar het is baie belangrik dat jy jou deel gaan doen deur orde in jou lewe te bring in hierdie finansiële prentjie. Spreuke 10 vers 4 sê, hy word arm wat met 'n trae hand werk, maar die hand van die vlytiges maak ryk. Beginsel nommer 8, ons laaste ene. En dis my 'n mooi een hierdie, en dis 'n belangrike een. Is iets te wonderbaar of buitengewoon vir die Here. Genesis 18 vers 14. Efesiërs 3 vers 20 in die Passion Translation sê, never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. Alles wat ons gepraat het in hierdie afgelope weke. Hierdie program wat jy na geluister het. Never doubt, never doubt. I want to say to you, never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request. Man, ek is opgewonde oor die woord. Omdat hy dis die woord van God, is gees geïnspireerd, dit wakker my gees aan. Dit maak my opgewonde. Dit pomp geloof in my in elke wese van my gees in. Hy sê, your most unbelievable dream and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for his miraculous power constantly energizes you. Die Afrikaans sê, volgens die krag wat in jou werk. Halleluja. So as ons die finansiële sfeer wil bereik, wat God van ons verlang om in te leef in die laaste dae wat ons in leef, so ons moet ophou om dit volgens die wêreld se manier en metode te doen, sy bronne en sy maniere, en daarop te vertrou en te draai na dit wat ons dink vir ons moontlik is. Draai vandag na die salwing van God. Draai na die vermoë van God. Let that start to energize you. Sy krag wat in jou werk. Bedink dit in jou hart. Bedink dit. Klaar dit vir jouself en jou gemoed uit om by God duidelikheid te kry waar jy moet saai. Dis belangrik in jou hele proses na finansiële vryheid toe. Jy moet saai. En doen dit dan gewillig, nie met 'n sware hart nie. Want die Here het 'n blymoedige gewer lief. Laat toe dat jou saad druk uitoefen op God se salwing. Want die Here sê, herinner my beloftes wat ons gelees het. Wat die las lig, die juk breek,
deur jou geloof daarin te sit. So jy saai met geloof, met hierdie gees wat in jou is. Ek plant hierdie saad vandag. Ek plant dit in die grond, in goeie grond, en ek weet dit gaan vir my 'n 100voudige oes opbring. En sien die manifestasie van oorvloed wat in jou lewe en oor jou lewe uitgestort gaan word. Halleluja. Ek sluit af met hierdie stelling om jou te help. Die fondasie vir ware voorspoed begin met hierdie 7 beginsels. En ek wil dit eintlik nie beginsels noem nie, ek wil dit noem as hierdie 7 punte wat jou kan herinner, om jou net weer gegrond te hou in die waarheid. En die eerste een is wandel in die waarheid. Ons het dit klaar behandel. Wandel in die woord van God. Wandel in die waarheid. Tweedens, getrouheid. Wees getrou in dit wat jy begin. Wees getrou in jou danksegging, jou saai, in jou woord te spreek, in jou liefde vir die Here, in jou aanbidding, en net in verhouding met hom te wees en by sy voete te sit. Derdens, vlytigheid of ywerig te wees. Vierdens, wees 'n goeie rentmeester. Ek gaan nie daaroor uitbrei nou nie, want dit is preek op hulle self. Punt nommer 5, wees 'n saaier, wees 'n gewer. Ons het dit ook al reeds beskryf. Wees dit. Sestens, hê 'n lewe van geloof, want die regverdige sal deur die geloof lewe. En laastens, woordverklaring. Moenie ophou met dit nie. Want die woord is gees geïnspireerd, dis deur God gegee, en wanneer jy dit spreek, is dit soos God wat self praat. Ek het dit reeds vir jou verduidelik. My gevolgtrekking in hierdie reeks kom uit Psalm 33 vers 19. Uit die Message. God's eye is on those who respect and reverence him. If you want God's eye to be on you, respect him, reverence him. He is ready to come to their rescue in bad times and in famine. Psalm 33, 19. Psalm 37 vers 18 tot 19 sê nou, die Here ken die dae van die opregtes en hulle erfdeel sal tot in die ewigheid bly. Hulle sal nie beskaamd staan in die slegte tyd nie. En in die dae van hongersnood sal hulle versadig word. Sien julle hierdie belofte? Die Message translation says, in hard times they'll hold their heads up high when everybody else shelves are bare. Wanneer die mense in skaarste leef, theirs will be full. Hierdie is die belofte van die Here vir jou. En ek sluit af met jou met hierdie beloftes, dat jy kan weet dat dit is wat die Here vir jou instoor het. Psalm 37 vers 25 tot 26, ek was jonk, ook het ek oud geword, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag of sy kinders brood soek nie. Die hele dag ontferm hy hom en leen uit, en sy nageslag is geseën. Dis 'n belofte vir jou. Kan jy amen op dit sê vandag? Waar jy ook al bevind, sê amen. Dit beteken ek sê amen op die ja van die Here, op die beloftes van die Here vir my lewe. As ons gefokus gaan bly, en as ons in geloof sal bly, en as ons sensitief sal bly teenoor ons verhouding met die Heilige Gees in ons lewens, en as ons aggressief, ek praat van aggressief, sal bly saai in ons lewens, dan kan ek en jy die beste van tye hê wat ons nog ooit gehad het. Want dit is 'n belofte uit die woord uit. Selfs al beleef die wêreld sy slegste tye. Kan ek vandag vir jou bid? Ek wil jou vra dat jy jou oë sal sluit. Die rede kom ek vra is, ek wil jy met my stem hoor. Moenie na my kyk nie. Hoor my stem vandag en hoor wat ek oor jou gaan verklaar. Vader, ek bid oor hierdie persoon wat nou na my kyk. Hierdie persoon wat deur hierdie kursus geloop het. En dit ondergaan en hierdie woord ingeneem het vandag. Ek waardeer die wyse waarop hulle so ontvanklik was om te hoor en te ontvang wat U my opdrag gegee het om hulle mee te bedien. Ek bid nie dat een van hulle hier vandag sal weggaan en slegs 'n hoorder sal wees nie, maar 'n dader van U woord. Ek bid oor hulle finansies vandag. Ek bid oor hulle werk, hulle besigheid. Ek bid dat dit wat hulle hand aanslaan geseën sal wees. Ek bid dat U hulle die beste poste, die beste kontrakte gaan gee waar hulle ook al bevind. Selfs as hierdie persoon
'n Afrikaans sprekende persoon is wat in homself of haarself in 'n ander land bevind en na hierdie nou kyk. Waar hulle self bevind, sal hulle guns hê. Hulle deure sal vir hulle oopgemaak word. Hulle sal die beste poste kry, die beste kontrakte kry waar hulle self bevind. Gee hulle die beste verhogings. Gee hulle die beste promosies vandag, Here. Gee hulle die beste bonusse vandag, want dit kom hulle toe. Hulle het vlytig gewerk. Gee hulle idees vandag. Gee hulle konsepte vandag, Here. Gee hulle uitvindings. Plant dit in hulle drome vir hulle. Gee dit vir hulle drome vandag, Here. Gee dit vir hulle in hulle gees. Vermeerder hul kliënte. Vermeerder die vrug op hulle werk, Here. Laat dit die beste tye in hulle lewe ooit wees. Ons gee hy al die lof, al die eer daarvoor in Jesus se magtige naam. En as julle hiermee saamstem vandag, gee die Here julle beste lofoffer en prys wat julle het vir hom. Want dis sy belofte vir julle. Halleluja. Prys die Here. Nou gaan jy saam met my woordverklaring doen. So ons spreek hierdie nou saam uit. Ek sit my geloof by jou en jy stem saam met my oor wat ons nou gaan verklaar. Dis vir jou. Bid hierdie saam met my. Vader, in die naam van Jesus bely ek die woord oor my finansies. En soos ek dit doen, doen ek dit en sê ek dit met my mond en glo ek dit in my hart en weet ek dat u woord nie sal ledig terugkeer nie. Maar doen wat u behaag en voorspoedig sal wees in alles waartoe ek dit stuur. Ek verklaar dat ek skuldvry is en so sal ek bly. Ek het voorkeur guns en ek wandel in God se goedheid en in die vertroosting en in die vrede van die Heilige Gees. Ek verwag dat onvoorsiene inkomste nou na my toe sal kom. Ek is geseën om weer 'n seën op my beurt te kan wees. Ek aanvaar die roeping van Abraham in my lewe. Finansies sal tot my vloei en deur my vloei. Ek is 'n verspreider van God se finansies en ek sal gereeld sê, laat die Here verheerlik word wat 'n welbehae het in die voorspoed van sy dienskneg. My oes loop oor. Tot die mate wat ek saai, so sal ek maai. Daarom sal ek mildelik saai en ek sal 'n ruim oes maai. Ek is 'n blymoedige gewer. Daarom laat God my toe om in al sy goedheid te deel. Ek het altyd meer as genoeg van alles as gevolg van sy oorvloedige genade. Ek het nou geen materiële gebrek nie. Ek sal dus altyd goed doen en ander ook help. Ja, my lewe loop oor van vrygewigheid en goeie dade. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Terwille van my het Jesus arm geword, sodat ek deur sy armoede ryk kan wees. Ek dank u dat u 'n helpende hand is in my lewe. Ek dank u dat u 'n woning kon maak het in my en my Vader geword het. U sorg vir my en maak my in staat om nou in liefde as ook in wysheid te wandel, as ook in die volheid van u seun. Ek heers nou as 'n koning saam met Jesus, omdat ek God so oorvloedige goedheid deur Christus Jesus ontvang het. Dit is myne nou. In die naam van Jesus glo ek dat in al my behoeftes in voorsien is, volgens u rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. Ek het geen gebrek nie, geen gebreke nie. Daarom sal 'n goeie maat wat vir my gegee word, ingedruk, saamgeskit en oorvloedig wees. Vader, ek dank u dat u dienende engele nou vry is om namens my te werk en die nodige inkomste vir my in te bring. En vir my ook te genereer. Ek bely dat u 'n helpende hand is in tye van nood. U is meer as genoeg vir my. U is in staat om alle genade, alle guns oorvloedig oor my te laat wees, sodat ek in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. In Jesus naam dank ek u. Amen en amen. Here seën jou. Ek wil jou aanmoedig,
Bly gefokus in hierdie woord, gaan weer deur dit, luister dit weer, dis verniet vir jou. Hou aan saai in jou lewe, maar deel hierdie ook graag met iemand anders. Stuur die link vir iemand anders, nooi hulle, of as jy iemand anders wil kry om saam met jou te kyk vir jou selgroep vir daai matter. Waar jy ook al dit wil gebruik hierdie, en kom ons versprei hierdie evangelie, en hierdie woord, dat die Here ons almal wil skuldvry hê, en wil hê dat ons almal voorspoedig sal wees, tot eer van hom. Jy moet hierdie vandag glo in hierdie verklaring, jy het dit sopas saam met my gespreek, wat 2 of 3 saam staan, oor enige woord, so sal dit vir hulle wees. Jy is geseën om 'n seën te kan wees, en tot elke goeie werk, wat die Here vir jou het in sy koninkryk. Wees gefokus in dit, gaan vestig die koninkryk deur hierdie woord, bring eer aan die Here deur hierdie woord, en dra vrug van hierdie woord, van Jesus Christus, wat hy vir jou volbring het, tot eer aan hom. Die Here seën jou. Hê 'n geseënde, oorvloedige lewe, geseënde van die Here.